Nou, die groot volkie show. Ek laat donkies uit die mou. Volkie soek vir jou. Hi, ek's Lisa met die rooi hare en ek nooi elkeen van julle persoonlik uit na Volkie se open dag. Net soos die span graad 7's wat hier by ons kom kuier het vandag. Laat staan bietjie die blou en kom kyk na Volkie se show, want hier doen hulle altyd dinge anders. Kom ontmoet die skoolhoof, maar moenie bang wees nie, hy's darm nice. Die opendag vind plaas Vrydag 29 Oktober 6:00 die aand en ons nooi alle graad 7's en veral hulle ouers uit om die show saam met ons te kom geniet. Plus, hulle gaan 'n paar van hulle tradisies aan julle verklap, soos die maffia. En ons gaan die besties challenge doen. By die show gaan hulle nuwe funky sportdag voorstel. So kom kyk die show, want hier dra hulle jou op hulle hande. Letterlik. Hou, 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 hou. Ons hoop ook om julle daar te sien, want ons hoop is hulle die meisies kos hy se naam. Ja. Sondag, Vrydag 29 Oktober, 6:00 die aand by Hoër Volksskool Potchefstroom. Sien julle daar. En dan Asie is 'n neutral. My eie boerseke vrou bakkie. Rarig. Never mind.